Ja, Here, ons kan nie een tree voor die ander gee, as dit nie is vir U, wat vir ons die krag gee, om dit te doen nie. Ja, Here, ons vergeet so maklik ons afhanklikheid van U. Ons vergeet dat hierdie hart wat binnekant my klop, elke klop wat hy gee is afhanklik van 'n lewende God, wat hom die krag gee om te kan klop. My asemhaling, Here, is afhanklik van U, wat die hemel en die aarde gemaak het. Die bloed wat vloei in my hare, is as gevolg van 'n God, wat dit so beplan het. Here, aan U kom al die eer en die lof en die aanbidding van ons harte toe. Here, wat U is dit werd? Ja, wat is die mens dat U aan hom dink? Een oomblik daar, en die volgende oomblik is daar niks meer van hom hoor nie. Maar U bly vir ewig. Mag alles in hierdie erediens oor U gaan. Mag U naam verheerlik word, en nie 'n mens nie. Mag U koninkryk kom en nie myne nie. Mag U wil geskied, en tog net nie my wil nie. Van nou af en tot in ewigheid. Is dit die gebed van ons harte as gelowiges. Amen. Genade en vrede vir U van God ons Vader en Here Jesus Christus, deur die kragvolle werking van sy Heilige Gees. Bly se paas weg, Johannesburg. Weet julle waar is Johannesburg? Dis baie ver, nee? Dis verskriklik ver. En sy paas weg, en hy sou vir 'n hele klompie daar bly. En sy pa sê vir hom, jong bly, wat sal jy graag wil hê as ek terugkom? En die hoop natuurlik van elke pa is om te hoor, papa, net om jou te sien is die moeite werd. Bly sê natuurlik, pa, dit sal baie goed wees as ek vir 'n slag 'n Xbox kan kry. Pa weet natuurlik hoe lank ek al graag 'n Xbox wil hê. En so begin hy die goeders op te noem wat hy graag sal wil hê. As dit dan nie 'n Xbox is nie, sal hy baie bly wees om 'n gitaar te kry wat jy kan inplak, een van daai elektriese gitare, of miskien ja, die elektriese gitaar met 'n groot amp en alles, pa. En so gaan hy aan en hy noem al die goed wat hy baie graag wil hê. Op 'n stadium is sy pa daar weg. En hulle vat hom lughawe toe, en pa is op die vliegtuig, en pa is Johannesburg. Daai Saterdagoggend gaan hulle vir pa haal by die lughawe. En Bly is opgewonde, hy kon omtrent daai aand nie slaap nie. Hy kan net dink. Sy pa gaan na uitgestap kom, en dan gaan sy pa vir hom 'n boks oorhandig. Xbox. En dalk is sy pa nie dit gekry nie, dalk is dit, stap sy pa daarin met 'n tas, groot tas, met 'n elektriese gitaar. En so droom hy oor wat dit gaan wees wat sy pa vir hom gaan bring. En hy kom daar by die lughawe, en nou staan hy en wag, en hy kyk vir die mense wat aankom, want hy wil sy pa sien. Waar is sy pa? Waar is sy pa? En toe sien hy sy pa. En is asof hy, daar een van my televisieprogramme wat in slow-mo is, jy voel so hier. Bly jy voel hoe hartjepyn na sy pa toe. En hy kan nie vinnig genoeg by sy pa uitkom. En hy kom maar so by sy pa, en hy omhels hom, hy sê, welkom terug, papa. Wat het papa van my gekry? En sy pa sê vir hom, "Ai, wil jy nie eens weet hoe gaan dit met my nie?" Hy sê, "Ja, hoe gaan dit met papa? Wat het papa van my gekry?" Sy pa sê, "Jong, ek het 'n baie oulike ding vir jou gekry." En hy kyk so rond op sy tas, maar hy sien die grootte van die tas het nie enigstens verbeter nie. En daar's nie 'n groot tas nie, so hy weet die gitaar is uit. Maar hy is tevrede, hy weet sy pa 10 teen meeste van sy kere daar gelos, net die Xbox en die tas gesit. En hy sê, "Pa, wanneer kan ek sien?" Pa sê, "Jy moet geduldig wees by die huis."
Maar hy kan nie wag om by die huis te kom. Omtrent die hele tyd wonder hy, klop aan die tas daar agter, net om agter te kom is daar iets wat in die tas is. Toe hulle by die huis kom, sit sy pa die tas op die tafel en hy maak dit oop. En toe het uithaal, is so 'n klein skaakbordjie. Hy sê, pa, skaak. Sy pa sê, wie wonderlik is hierdie ding? Hy elke stuk van hom met 'n magneet onder, so jy kan skaak tot in die kar speel. Hy dink, wow, skaak in die kar. Weet wat ek nog altyd wou gehad het? En sy pa sê vir hom, wie wat, dit gaan jou help met jou brein, en jy gaan soveel beter in jou skoolwerk. Hy dink by homself, waar is die ding van net speel? Sy pa praat altyd van, julle speel nie meer nie. En nou wil hy speel. Hy sê, pa, is die Xbox uit? Sy pa sê, Xbox is nooit in by ons huis nie. Hy sê, pa, hulle sê dit oefen jou vingers en al die. Sy pa sê, ek wil hê juist dat jy moet buite speel en dat jy moet geniet. Hy sê, pa, die skaakbord is nie vir buite nie. Sy pa sê, ja, maar die tyd wanneer jy binnekom en die son het gaan sak, dan speel jy skaak en dan verbreek jy jou brein. Maat, die was nie gelukkig. Maar hy het geweet, hy beter die skaakspeletjie maar saam met hom kamer te vat, want beter gaan hy nie vandag kry. Ek wonder hoe baie keer in ons lewens wil ons graag iets hê. Nou weet julle wat? Papas en mamas wil ook baie graag goeders hê. En dan wil hulle hê dat die Here moet gee wat hulle graag wil hê. En as hulle nie kry wat die Here vir hulle wil gee nie, dan lyk hulle net soos julle. As jy nie kry wat jy wil hê nie. Dis 'n moperige besigheid. Okay? Lang gesigte. Maar as ons sê die Here is ons koning en hy weet die beste, dan moet ons aanvaar dat elke ding wat van hom afkom is goed vir my. Okay, so dis waaroor hierdie diens ook, as ons na Johannes 6 gaan kyk, is dit belangrik dat ons dit sal onthou. Die Here weet wat die beste is vir my. Kom ons sing lekker saam met die kinders, dit borrel in my, en ek weet dit borrel in julle, want julle is bly oor dit wat die Here vir julle gee. Kom ons sing dit lekker saam. Dit borrel in my, want ek is so bly. Jesus is my lief, en my tyd gestraf en gered van verderf. Ja, Jesus is my lief. Dit borrel in my, want ek is so bly. Jesus maak my lewe vry. Hy neem weg my sondeskuld. Dit borrel in my, dit borrel in my. Sy liefde so groot en my van die dood. Jesus is my lief. Dit borrel weer en ek kan dit nie keer. Ja, Jesus is my lief. Dit borrel in my, want ek is so bly. Jesus maak my lewe vry. Hy neem weg my sondeskuld. Dit borrel in my, dit borrel in my. Johannes 6. Jy gaan my miskien vra, Johannes, daar nie nog 'n paar verse voordat ons by Johannes 6 uitkom nie. Ja, daar is. Maar ek het dit al aangehaal in 'n paar keer in die vorige dienste, en omdat dit ook 'n bevestiging is oor dit wat ons al reeds oor gepraat het, het ek besluit, kom ons hanteer Johannes 6 vanoggend. Johannes 6.
Johannes 6 van vers 1 af. Kom ons buig ons hoofde voordat ons lees. Ja, Here, is vir ons wonderlik om die evangelie van Johannes deur te werk. Te besef, Here, dat U dit geïnspireer het, dat U dit geblaas het, en dat U deur die eeue Johannes evangelie behou laat bly het. Dat ons vanoggend 2000 jaar daarna in ons eie taal Johannes kan lees. Ek kan ervaar, Here, dat U die een is wat met ons praat elke Sondag, elke oggend of aand as ons Bybel studeer. Dat U 'n lewende God is. Die gebed van ons harte is, Here, dat as U met ons praat, dat ons nie aan enigiemand anders te sal dink wat dalk hierdie boodskap meer sal nodig hê. Dat ons na ons eie lewens sal kyk. Dit in oënskou sal neem en sê, Here, praat vanmôre met my. Mag ek fokus op U woord. En dan mag ek almal vergeet wat rondom my is en mag ek luister na dit wat U vir my sê. O Heilige Gees, dat U ons sal aanraak vanmôre. En dat U ons gedagtes sal vernuwe deur die woord. Ons bid dit in U naam. Amen. Johannes 6 van vers 1 af. Daarna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea, dit is van Tiberias, gegaan, en 'n groot menigte het hom gevolg, omdat hulle sy tekens gesien het, wat hy aan die siekes doen. En Jesus het op die berg geklim en daar met sy disippels gaan sit. En die Pasga, die fees van die Jode, was naby. Toe Jesus dan sy oë opslaan en sien dat 'n groot menigte na hom kom, sê hy vir Filippus, waarvandaan sal ons brood koop, sodat hierdie mense kan eet? Maar hy het dit gesê om hom op die proef te stel, want hy het self geweet wat hy wou doen. Filippus antwoord hom, brood vir 200 pennings sal nie genoeg wees vir hulle, sodat elkeen van hulle 'n stukkie kan kry nie. Een van sy disippels, Andreas, Simon Petrus se broer, sê vir hom, hier is 'n seentjie wat 5 garsbrode en 2 visse het, maar wat is dit vir so baie mense? En Jesus sê, laat die mense gaan sit. En daar was baie gras op die plek. Die manne het toe gaan sit, omtrent 5000 in getal. So ons praat net van die manne alleen is 5000 wat daar was. En dan vers 11, en Jesus het die brode geneem en nadat hy gedank het, deel hy dit uit aan sy disippels en die disippels aan die wat daar sit, so ook van die visse, soveel as hulle wou hê. En nadat hulle versadig was, sê hy vir sy disippels, maak die brokstukke bymekaar wat oorgeskiet het, sodat niks verlore gaan nie. Hulle maak toe bymekaar en het 12 mandjies gevul met brokstukke van 5 garsbrode wat oorgeskiet het, by die wat geëet het. Toe die mense dan die teken sien wat Jesus gedoen het, sê hulle, hy is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom. Toe Jesus merk dat hulle wou kom en hom met geweld neem om hom koning te maak, het hy weer weggegaan na die berg, hy alleen. Dit tot sover. Ek het in die begin van Johannes evangelie vir julle gesê dat Johannes, 'n groot deel van Johannes kom in geen van die ander evangelies voor. Maar interessant genoeg, een wat voorkom, saam met die opstanding, saam met die kruisiging, saam met die tuin van Getsemane, saam met die verraaiing, is een van die gedeeltes wat voorkom, is hierdie vermeerdering van die brood. In al 4 evangelies is hierdie een daar teenwoordig. En die rede daarvoor is omdat die vermeerdering van die brood 'n ongelooflike aanduiding was van wie hy is, en jy sien 'n dadelike draai, veral in Johannes, van hierdie punt af, rondom die mense se verhouding met Jesus, en Jesus se verhouding teenoor hulle. Hierdie is verder 'n belangrike gedeelte, want ons gaan sien hoe belangrik is dit om aan te sluit vanuit die Ou Testament uit. En hoe die mense moes kon terugkyk oor die Ou Testament
en wat die mense wou gehad het in die Ou Testament, en wat die mense nog steeds in die Nuwe Testament wil hê. In een van die ander evangelies word vir ons vertel dat net voor die vermeerdering van die brood, die rede waarom Jesus alleen wou kom is Johannes die Doper is doodgemaak. Herodes het vir Johannes die Doper laat doodmaak. Ons ken die verhaal, hoe hy hom gekry het en sy kop afgekap het, laat afkap het, en hoe dan sy disippels kom en hom gaan begrawe. Hierdie boodskap word dan oorgedra aan Jesus en sy disippels, en Jesus wil dan alleen kom. En hy klim op teen die berg saam met sy disippels om alleen te kom. Matteus 14 vers 12 tot 13 vertel ons hierdie verhaal van wat gebeur het. En sy disippels het gekom en sy liggaam weggeneem, dis nou Johannes die Doper se, en dit begrawe, en hulle het gegaan en dit aan Jesus vertel. En toe Jesus dit hoor, het hy daarvandaan in die skei vertrek na 'n verlate plek alleen, en die skare het dit gehoor en hom van die stede af te voet gevolg. Nou baie belangrik, as jy wil in hierdie verhaal inkom, is dit nodig om te verstaan dat Jesus se grootste begeerte op hierdie stadium is om wat te doen? Om net alleen te wees. Daar's tye in ons lewens wat ons graag wil net alleen kom. En hierdie was een van hierdie gevalle, hierdie ongelooflike figuur, Johannes die Doper, wat die een was wat die voorbereiding gebring het vir wie Jesus is. En vir die volk gesê het, bekeer julle, hy word doodgemaak. En wat deur Jesus se gemoed op daai stadium gegaan het, rondom sy verstaan dat dit wat hulle aan Johannes gedoen het, gaan hulle aan hom doen. En die mis van 'n vriend, iemand wat die evangelie verkondig het Jesus dan hierdie gedagte om net totaal alleen te kom. En dit is belangrik, want jy sien die voorafgaande gedeelte van Johannes 5 wil oor en oor vir jou vertel dat wat doen Jesus? Hy doen presies soos wat hy sy Vader sien doen. En ons gaan dit dieselfde by Jesus sien. Daarom is hierdie verhaal hier ook in hierdie plek gesit waar hy is, om te verstaan dat net soos Jesus doen wat die Vader doen, so gaan Jesus hier eens weer doen wat die Vader wil hê hy moet doen. Die gedeelte in vers 3 vertel ons nou van wat op hierdie stadium naby is. Die Pasga, die fees van die Jode was naby. Nou, wat was die Pasga gewees? Kan jy onthou waar die Pasga vandaan kom? Wat was die Pasga gewees? Wat was die herdenking van die Pasga? Die uittrek, nee? Wat het hulle gedoen met die Pasga? Hulle het daai aand by mekaar gekom, daar's 'n lam geslag, die bloed is deur die deurkosyne gesmeer, wat absolute heenwysing na Christus is, en hulle het ongesuurde brood gegee. En van daar af is hulle na die land van bevryding, deur die Rooi See na 'n ongelooflike plek, wat God vir hulle gesê het, ek beloof dit vir julle. So die Pasga is 'n herinnering van 'n tydperk wat nou gaan aanbreek, ons gaan nou na die woestyn. Sien, niks in die Bybel is terloops nie, toevallig nie. Dit word aangedui vir ons dat jy as leser, die oomblik as jy die Pasga hoor en die Pasga is naby, moet jy vir jouself sê, hoekom wil Jesus juist dit vir ons sê? Hoekom wil hierdie gedeelte dit vir ons sê? Wat wil hy vir ons vertel van Israel met die Pasga, wat hy ons wil vertel oor hierdie mense, wat die vermeerdering van die brood gaan sien? En daarom is dit belangrik om na Numeri te gaan kyk. Numeri 11, baie van die gedeeltes in Johannes 6 het 'n korrelasie met Numeri 11. En ek wil hê jy moet so 'n bietjie net na Numeri 11 toe blaai. Numeri 11. Elke van hierdie gedagtes waar ons gepraat het oor Jesus wat die wil van die Vader doen, ons gaan deur die preek, gaan ons hierdie goeders duidelik by elkeen van dit stil staan. Numeri 11. Vers 1.
En die volk het hulle voor die ore van die Here beklaag, dat dit sleg gaan. En toe die Here dit hoor, het sy toring ontvlam, en die vuur van die Here het onder hulle gebrand, en het gewoed aan die kant van die laar. Die mense kla. In Johannes 6 gaan jy dit ook later aan agterkom. Net na die vermeerdering, kom jy by 'n gedeelte waar hierdie ouens murmureer. Kyk gou na Johannes 16. Ekskuus, ek hoop jy is by al twee. Johannes 6 vers 41. Nou vind ons hulle murmureer. Die wat nou net die vermeerdering gesien het. Toe murmureer die Jode oor hom, omdat hy gesê het, ek is die brood wat uit die hemel neerdal. Nou murmureer hulle. Dis net na die vermeerdering van die brood, murmureer hulle. Net nadat God vir die ouens brood in die woestyn gegee het, murmureer hulle. Waaroor murmureer hulle die ouens in die woestyn? Hulle soek vleisies. Die brood is nie genoeg nie. Ek meen nie elke dag brood is dan nie lekker nie. Ons wil dan so 'n bietjie vleis hê. En dan kyk jy verder. Jy sien wat hulle besig is om te doen daar. Dan vers 13 van Numeri 11. Gaan Moses nou met God praat. En Moses vra vir God, waarvandaan moet ek vleis kry om aan al hierdie volk te gee? Want hulle ween by my en sê, gee vir ons vleis om te kan eet. Nou wie het nou ook in hierdie gedeelte gesê, waar kry ons al hierdie kos vandaan? Die disippels. En Moses het dieselfde probleem. Hier's 2 miljoen. Het jy ooit gedink 2 miljoen mense in die woestyn? Daar's net nie 'n manier om vir hulle kos te kry. Moses verstaan dit. Moses sê, hierdie ouens klaar. Hulle wil vleis hê. Waar gaan ek van die vleis vandaan kry? En dis dieselfde wat die disippels vir Jesus vra. Die verder is Numeri 11 vers 22. Hier word 2 Griekse woorde in die LXX. Dis die Griekse vertaling van die Ou Testament. Ek sê dit net terloops vir julle. Dit wys vir my dat hierdie hele gedagte word teruggevat na Numeri toe, want die mense wat die Grieks verstaan het, as hulle die woorde gehoor het, moes onthou het, waar staan dit? Nou Numeri 11 vers 22 staan daar, sal daar vir hulle kleinvee en beeste geslag word, sodat daar vir hulle genoeg sal wees. Of sal al die visse van die see versamel? Sunargein, dieselfde woord wat hy gebruik daar. Waar gaan ons dit versamel? Waar gaan ons dit kry? Sodat daar vir hulle genoeg is. Waar gaan ons dit vandaan kry? So, wat het jy in Numeri? Numeri het jy vir God, jy het vir Moses sy knegt en jy die volk. En die volk kla vir Moses en Moses sê, hoe is dit moontlik? En hier het jy Johannes 6. Johannes 6 waar Jesus na hulle toe kom, die disippels sê, hoe is dit moontlik? En die mense soek kos. En na die tyd, as God vir hulle gaan voorsien, dan gaan hulle klaar. Dan gaan hulle ongeduldig wees. Dan gaan hulle ontsteld wees oor dit wat hy vir hulle gaan leer en wat hy vir hulle gaan sê. Sien die hartseer van die volk van God is, dat die volk van God soek net hulle eie begeertes. Alwaaroor dit gaan is hulle eie begeertes. Dit gaan nie oor God nie. Dit gaan nie oor wat God vir my wil gee nie. Terwyl hulle in die woestyn is hulle hele gedagte van, Here, brood. Ons soek nou brood. En as hy vir ons brood gee en die brood is te lank brood, dan soek ek nie meer net brood nie, dan soek ek vleis ook. In wese is die mens nooit gelukkig nie, is dit? Die mens is nooit gelukkig nie. Want gee jy die mens iets, dan soek hy nog iets. En jy dink, dis net ander. Jy is dieselfde. Jy is dieselfde. En ons gaan dit sien, hoe meer jy deur die verhaal gaan, hoe meer kom jy agter, dis wie ek is. Ek is dieselfde. So net soos die Vader in die Ou Testament vir die volk kos gegee het, gaan die seun doen wat hy gesien het sy vader doen, gaan hy net so doen. Kan jy sien die vorige teks? Net soos die vader gedoen het, die seun sien soos die vader doen, en net so doen die seun, net so. Hy doen presies dieselfde. Nou die vraag wat ons moet vra, en is dieselfde vraag wat jy moet vra as jy by Johannes 6 kom, het Jesus geweet dat die mense na die tyd ondankbaar gaan wees? Ja.
het God geweet nadat hy vir hulle manna gegee dat hulle ondankbaar gaan wees. So God en Jesus Christus, wat God self is, die Seun van God is, verstaan al twee, dat die mens, nadat hy dit vir hulle gaan gee, gaan hulle klaar. So die beginsel van die gedeelte in Johannes 6, dieselfde as die woestyn ervaring is, die mens verdien dit nie. God gaan vir hulle gee, maar is nie op grond daarvan dat enige iemand van hulle dit verdien nie. Die beginsel van God die Vader is, om te gee as hulle dit nie verdien nie, dieselfde as wat die Seun gee, terwyl niemand dit moet verdien nie. En ek wil hier net weer terugkom na die ding wat ek reeds al gesê het. Onthou nou by jouself, Jesus verstaan hierdie mense wat hy kos gaan voorgee, gaan nou ondankbaar wees, gaan 'n ruk later omkruisig. Hy verstaan dit. Jy weet dit dalk nie, hy weet dit. Hy kom nou net uit 'n tragedie wat hy gehoor het van Johannes die Doper is dood. Hy wil alleen kom. Maar in 'n krisissituasie waar hy alleen wil wees, gaan hy eerste aandag gee aan wat sy Vader se wil is. En sy Vader se wil is dat hy vir die ondankbares moet kos gee. Want dis sy Vader se taak. Ek wil vir jou gedeeltes wys uit die Bybel uit wat dit net vir ons net weer bevestig. Lukas 6 vers 35 en dan Matteus 5. Lukas. Ons is klaar met nummerie, so jy kan nummerie jou vinger daar wegvat en dan kan jy gaan na Lukas 6 toe. Lukas 6 vers 35. En dan gaan ons nog 'n gedeelte lees by Matteus 5, maar ons kan nou na hom toe blaai. Ons lees eers hierdie gedeelte. Lukas 6 vers 35. Maar julle moet julle vyande lief hê en goed doen en leen sonder om iets terug te verwag. En julle loon sal groot wees en julle sal kinders van die Allerhoogste wees, want hy self is goedertierend oor die ondankbares en die slegtes. So as jy wil wees soos jou Vader is, hoe moet jy wees? Kan ek dit vir julle herhaal? Ek dink julle sukkel met hierdie teks. Ons begin by die eerste gedeelte, want dit is nie 'n lekker ene nie. Maar julle moet julle vyande lief hê. Ken jy iemand wat jou vyand is? Goed, daar's lyk my party van julle wat baie het. Dan het jy baie dinge wat jy moet gaan doen. Goed, maar julle moet jou vyande lief hê en goed doen. Sien nou, die Here maak dit prakties. Wat ons graag wil hoor is dat die Here vir ons sal sê, en jy moet jou vyande lief hê. En dan gaan hy. Maar hy maak dit vir jou prakties. En jy moet jou vyande lief hê. Hoe doen jy dit? En goed doen. So jy doen goed. Doen goed teenoor die persoon. En leen sonder om iets terug te verwag. Het jy al iets vir iemand geleen? Sonder om iets terug te verwag? OK? Dis 'n tawwe een. Sonder om iets terug te verwag. En julle loon sal groot wees en julle sal kinders van die Allerhoogste wees, want hy self is goedertierend oor die ondankbares en die slegtes. Wat is die wonderlike van hierdie? Is net soos wat die Vader van ons vra om te lewe, so doen die Vader teenoor die mense op aarde. Nou blaai verder. Matteus 5. So hier is dit duidelik. Net soos wat ons vir ons vyande moet sorg, vir mense wat nie vir ons lief is nie, so sorg die Here ook vir sy vyande, vir mense wat niks teenoor hom wil hê en te doen wil hê nie, en hom gehoorsaam nie. Dan Matteus 5 vers 44. Vers 44 staan die volgende. Maar ek sê vir julle, julle almal daar, skus. Matteus 5 vers 44. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê, seën die wat julle vervloek. Lekker prakties. As iemand vir jou vloek, seën hom. As iemand vir jou vloek, seën hom. As iemand voor jou ry en hy raak kwaad vir jou, of agter jou ry en hy raak kwaad vir jou, dan bless jy hom. Die maklikste om te doen is onmiddellik te bid. Sê, Here, jy het hierdie man oor my pad, hierdie vrou oor my pad. Gewoonlik is dit nie vroue nie, deesdae al hoe meer vroue, maar gewoonlik is dit mans. En jy kan bid, jy kan sê, Here Jesus, ek wil bid vir hierdie persoon. Jy het hom oor my pad, of haar oor my pad gestuur. En ek kan sien hulle te behoefte.
Hulle het seer in hulle lewens. Dis hoekom hulle kwaad is. En ek wil bid dat jy vir hierdie persoon sal ontmoet. Dankie dat hierdie persoon voor my vanmôre ingery het. So 'n blessing in my lewe. Goed. Seën die wat julle vervloek, doen goed aan die wat julle haat en bid vir die wat julle beledig en julle vervolg. Sodat julle kinders, en dis die belangrike, sodat julle kinders kan word van julle Vader wat in die hemel is, want hy laat sy son opgaan oor die slegtes en die goeies en hy laat reën op die regverdiges en die onregverdiges. Wie hoeveel mense mis daai? Want as daar nie reën val nie, dan is daar groot fout. Hy sê hy doen dit vir almal. Hy sorg. Dis sy algemene genade. God se algemene genade is dat ek sorg vir julle. Ek gee reën vir julle. Dis wie ek is. Verdank ook dankbare mense? Nee, ondankbares. Want as ek 'n bietjie reën gee, is dit te min. As ek te veel reën gee, is dit te veel. En as ek vleisie gee, dan waar is die sous? Hoekom so baie groente? Daarom is die voorbeeld wat Christus volg, is die voorbeeld van sy Vader. Dit wat hy sien sy Vader doen, gaan hy doen. Net soos sy Vader die ondankbares kos gegee het, gaan hy die ondankbares kos gee. Moet jy die ondankbares kos gee? Moet jy die ondankbares lief hê? En nou kom Jesus by Filippus en hy sê vir Filippus, as hulle die skare sien, nou jy moet net gou die skare, kom ons kry net die gou die skare reg. Jy het 5000 mans, nou hulle is dan natuurlik met hulle vroutjies gekom het, baie van hulle, 5000 vroue, 10000, met die kinders, nog 'n 5000, jy het 15000. Ok, nou kyk jy na groter as Louw, miskien, maar dink by jouself, al die mense kom uitgestap, daar uit, Louw uit. Almal kom uitgestap. En jy staan daar in die straat, en jy sien hulle is honger, en Jesus vra vir jou, hoe gaan ons vir hierdie mense kos gee? Die beginsel van hierdie hele ding is om vir jou te kry by die punt waar jy besef, hierdie is 'n onmoontlike taak. Esegiel sê dit mooi nie, as hy sien hierdie doodsbeender, as hy Here net, u weet, ons het laasweek daaroor gesê. Maar Filippus sê nie, Here, u weet nie, hy sê, ek het eers rekeninge op kinde op skool gehad. En ek verstaan, dat die 200 pennings, 10 teen die 200 pennings wat hulle gehad het by hulle. Judas het 10 teen daai sakkie gedra met die 200 pennings, soos weet jy of daar nou 200 oor was. Maar daar was 200 pennings 10 teen by hulle gewees en hulle die som, ou Filippus maak die som en hy sê vir homself, daar is geen manier met dit wat ons het, dat ons vir hierdie ouens kan kos gee. As jy min of meer dink in terme van somme, kan ek vir jou sê, dit gaan omtrent so 200 000 rand kos om vir hierdie mense kos te gee. As jy net so dink in terme van somme. En dan gaan jy goedkoop weg. Filippus verstaan dat hierdie is 'n onmoontlike saak. Daar kan nie 'n goeie antwoord wees nie, want ons het dit nie. So die beste plan is, dat hulle moet net weggestuur word. En dit word in die ander evangelies ook gesê, stuur hulle maar net weg. Jy sien, die gedeelte sê vir ons, dat Jesus het Filippus gevra, maar hy het self geweet wat hy sy antwoord wil wees. Jy sien, dis nie asof die Here sê vir die volk Israel, trek uit Egipte uit, en dan sien hulle is op pad na die Rooi See, en dan dink jy by homself, ek wonder hoe gaan ek hulle nou deur die Rooi See? Ek het nie daaraan gedink. God is nie iemand wat onverwags betrap word, ook nie in jou lewe. Jy is die enigste een wat onverwags betrap word deur daai nuwe rekening wat op jou tafel verskyn, of daai situasie van jou kinders wat na jou tafel toe kom, of wat ook al dit is. Dis net jy wat onverwags betrap word. Die lewende God is absoluut in beheer hiervan.
terwyl dit na hom toe kom, wat moes die ding gewees het wat Filippus moes gekyk het? Filippus moes teruggekyk het in sy lewe en gesien het, wat het Jesus tot dusver alreeds gedoen? Kan jy onthou? Wat het Jesus tot dusver alreeds gedoen? Ja, water en wyn. Is dit nie 'n ongelooflike ding wat plaasgevind het nie? Dat die Here al die stappe weggelaat het, wat tussenin moet wees, tot die wingerd, die oes, en dan die wyn wat daar is, die sap wat daar is. Die Here het alles geskied, en hy het deurgegaan tot by die sap. En hulle het hierdie goedes gesien. Hulle het die wonderwerke gesien van genesing wat hy doen. En tog nog steeds, as daar die volgende kom na hulle toe, dan sê hulle, waar gaan ons dit vandaan kry? En as jy dit verbeter na hierdie verhaal, wil ek jou vertel. Daar's nog 'n verhaal wat plaasvind. Waar daar weet om mense by mekaar was. En Jesus sê vir hulle, hoe gaan ons vir hulle kos gee? En hulle het 7 brode. En wat sê hulle? Onmoontlik. Daar's nie 'n manier nie. Daar's nie 'n manier dat ons kan voorsien vir so baie mense nie. En dan dink jy die tweede keer is bad. Dan gaan hulle op die boot. En Jesus sê vir hulle, pas op vir die Fariseërs en die skrifgeleerdes, hulle suurdeeg van die Fariseërs en die skrifgeleerdes. Een van hulle het aan mekaar gestamp. Weet nie wie nie, maar as omtrent seker na mekaar te sê, dis omdat ons die brood vergeet het. En jy by jouself, wat gaan aan? Wat gaan aan dat mense dit mis? Hoe amazing groot is God? Hoe groot is Jesus Christus? Wat hy kan doen? Die van die volgende oomblik dan twyfel jy weer. En dit is so absoluut in ons lewens. Het die Here vir jou gesorg tot dusver? Maar wag dat daar môre iets gebeur. Dan is jou hele lewetjie in sak en as, en dan in die aande, dan moet jy 'n pilletjie drink om te slaap. Want die gospel werk nie meer nie. Nee? En nou moet ek 'n pilletjie hê en ek moet sê, Here, hierdie is 'n tawwe lewe wat U vir my gegee het. Dit gaan nie uitwerk nie, daar's net nie 'n manier nie, so ek gaan maar nou net probeer om deur hierdie nag te kom, die beste wat ek kan. Want my God is dood. Wonderlik as iemand daar is en hulle gesê het, Here, maar U is hier. Here, U is hier. U weet. Here, as niemand anders nie, U weet, hierdie is nie 'n moeilikheid vir U nie. En in ons geestelike lewens is dit nie wat die Here van ons verwag, as ons sê ons is gelowiges, ons glo in 'n lewende God wat in beheer is van alles nie. Is dit nie dat hy verwag dat ek sê, Here Jesus, as U vir my vra, ek is 'n klein plek, ek is niks. Here, ek het nie antwoorde vir hierdie goed nie, maar ek glo in 'n lewende God, wat in 6 dae alles geskaap het. Hierdie klein ou probleempie van my, gee dit vir U. Ek weet, dis nie 'n probleem eintlik nie. Nou los ek dit by U. U weet die beste. So baie keer in ons lewens het ons nodig om monumente op te rig vir alles wat die Here in ons lewens doen. Want ons vergeet. In die volgende oomblik as daar weer iets gebeur, dan wil ons rondhardloop en ons sê vir die wêreld, asseblief, wil jy nie my help? Een van my die slegste goedes wat ek al in my lewe ervaar het, is Christene wat in die wêreld toe gaan. Nie na God nie, na die wêreld toe. Gaan moeilik. Ek weet ook hierdie maand gaan deurkom, jy moet nie asseblief vir my help. En nou is daar 'n ander verhaal, want ons kom deel van hierdie verhaal, is daar 'n ander man en sy naam is Andreas. En Andreas het ergens 'n seentjie opgespoor. Nou, ek moet vir jou sê, hierdie deel is nogal vir my amazing. Die seentjie se naam, om 'n woord vir die seentjie Pylon te gebruik, want dit gaan op 'n ander teksgedeelte, ons gaan nou terug verwys hoe amazing die woord van die Here is. Maar dink by jouself, as jy 'n seentjie was, en terloops, dit is 'n seentjie wat sal broodjies hê by hom.
Want mamma sal sorg vir broodjies vir 'n seentjie. Is dit nie so nie? Mammas weet, seentjies raak honger. En 5 broodjies en 2 vis moes omtrent net te min vir hom gewees. Want 'n normale persoon sou 5 broodjies, 3 broodjies sou hy geëet het. Normale persoon. So hy het 2 ekstra's gehad. En dan het hy visies gehad en hy het dit lekker gebring, mamma het dit vir hom gegee. En nou kry Andreas hom in die hande en hy sien hy het 'n kosbakkie. En hy sê kom saam met my. En hy kom voor Jesus te staan 10 teen en Andreas sê, ja, ek weet nie wat ons gaan maak nie, maar hier is al ten minste 'n seentjie, hy het 5 broodjies en 2 visies. Maar wat is dit nou vir so baie mense? Nou die gesprek tussen Jesus en die seentjie het ons nie. Maar wat ons weet is, Jesus het die broodjies en die 2 visies in die volgende gedeelte. En hy sê vir hulle al die mense sit. En die verhale word vir ons vertel dat hy hulle laat sit het 50, 100. Het enigiemand 'n rede daarvoor? Sodat ons kan weet daar's 5000 mans. Jy weet wonder waar kom die 5000 mans vandaan? Iemand gesê 5000 mans. Hulle het bymekaar gaan sit 50, 100, dat daar presies kom gesê, hier sit al die mans bymekaar. Tipies Jood. Almal sit daar bymekaar, 100, 50. Daar word gesê, okay, daar's al die mans. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, daar's soveel mense, maar omtrent 5000 mans. Ongeveer 5000 mans. Hoekom? Want hulle het omtrent 100 by 50 bymekaar. Dis ongelooflik dat Jesus wil nie hê iemand moet mis van die grootheid van dit wat hier gaan plaasvind. En dan die volgende gedeelte wat hy dan vir hulle sê is, okay, nou gee julle vir hulle kos. En Jesus het gebid, die kos begin deel en hulle het begin uitdeel tussen die mense. En dan bly daar brokstukke oor. Stukkies bly oor. En Jesus sê vir sy disippels gaan tel dit op. Nou eerstens, absoluut, Jesus wou nie gehad het daar moes gemors word. Maar waarom dink jy wou gehad het daar moes opgetel? Daar's oorvloed. Daar's oorvloed. Daar is hierdie ding van, ek het gesorg. So die 12 disippels het elkeen 'n mandjie 10 teen gehad en hulle het dit gaan volmaak, 12 mandjies. Daar's te veel. En elke keer as Jesus voed, as God voed, dan gee hy oorvloed. Toe jy as in die manna gee, wat gebeur met die manna? Dan kom die ouens en dan maak hulle dubbel by mekaar. Vir netto gaan dan nie môre weer manna wees nie. En dan raak dit vrot en die wurms vreet dit op. En dit het natuurlik die Here die duiwel ingemaak. Maar wat doen hulle? Hier is die manna, daar's genoeg, eet, en dan wil hulle nog by mekaar maak. Daar's altyd oorvloed. God is altyd die God wat voorsien in oorvloed. Dis meer as genoeg vir jou dag. Nie vir môre nie. Hoor jy dit? Nie vir môre nie. As jy gaan begin 'n lewe vir môre, gaan die wurms jou vreet. Okay, en dis wat gaan gebeur. In ons lewens, die oomblik as ons begin lewe vir môre, dis wanneer ons hele lewens opgevreet word. Want ons wil lewe in môre. En ek is so bekommerd, hier sit ek by die tafel en ek eet my broodjie, maar netto gaan die Here nie môre vir my 'n broodjie. Weet jy waarvan ek praat as ek sê die wurms vreet jou op, as jy jouself bekommer? Meeste van ons siektes, baie van ons siektes vandag, is as gevolg van bekommernis. Ek het vir julle op 'n stadium gesê, 90% van alle predikante se medikasie wat hulle gebruik is gevolg van worries. Hoe is dit? Dat die God wat in beheer is van alles, dat ons bekommerd is. Daar's oorvloed. God het gesorg. En nou die ander ding, hoekom is daar so baie bymekaar gemaak? Hoekom was daar genoeg gewees? Wel het nodig om te kyk na 2 Konings. 2 Konings 4. Wil jy moet gou blaai na hulle toe. 2 Konings 4.
Jesus wil wys hy's groter as al die profete. As jy na Jesus se wonderwerke kyk, dan moet jy sê Jesus is groter as die profete. Kyk na 2 Konings 4 vers 42. Vers 42 sê, en daar het 'n man van Baal Salisa gekom, en vir die man van God eersteling brode, 20 garsbrode en vars graan in sy mandjie gebring. 20 garsbrode. Selfde brode as wat Jesus vermeerder het. Maar hier is daar 20. By Jesus was daar 5. OK, nou luister verder. 20 garsbrode en vars graan in sy mandjie gebring. En hy het gesê, gee vir die mense dat hulle eet. En sy dienaar antwoord, dis nou Elisa se dienaar. Nou die woord vir dienaar is paidon, seentjie. 'n Dienaar kon ook 'n seentjie gewees het. OK, maar hy sê vir hom, hier is iemand wat 'n paidon is, wat 'n diensknegt is. Hier kan ek dit aan 100 man voor. Hoe kan ek dit aan 100 man voorsit? Kan jy dit hoor? Hoe kan dit gebeur? Hoe kan ons dit vir 100 man voorsit? Maar hy sê, gee vir die mense dat hulle eet, want so spreek die Here, hulle sal eet en oorhou. As 100 man. 50 broodjies, 100 man. Was dit onmoontlik? Ja, maar is niks in vergelyking met 5005 brode nie. Dan staan daar vers 44, en hy sê dit vir hulle voor, en hulle het geëet en oorgehou, en hulle het oorgehou, volgens die woord van die Here. En hier kom hierdie verhaal van Johannes wat hy vertel in hoofstuk 6, gebruik dieselfde metafore, hier's ongelooflike beelde, dieselfde tipe brood. En wat wil Jesus vir die Jode vertel, wat die verhaal van hierdie brode verstaan het, wat Elisa vertel het? Jesus wil vir hulle sê, ek wat voor julle staan, is groter as al die profete. En nou het ons 'n probleem. Dis nou wanneer die probleme kom. En baie mense luister miskien na hierdie gedeelte en dan dink jy by jouself, hier gebeur iets wonderliks, maar dis 'n tragedie. Vers 14 van Johannes sê, toe die mense dan die teken sien wat Jesus gedoen het, sê hulle, hy is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom. Wel is meer as dit. Het hy dit nie nou net gewys vir hulle? En dan gaan dit verder en hy sê, en toe Jesus merk dat hulle wou kom en hom met geweld neem om hom koning te maak. So wat wou hulle met Jesus doen? Hom koning maak. Wel eerstens moet jy die geweld 'n bietjie uitlos, dat jy hom 'n bietjie mooier kan maak. Maar is dit nie wonderlik dat hulle Jesus wou koning maak nie? Is nie wonderlik nie? Sê jy na hierdie gedeelte kyk en sê, joh, dis eintlik amazing, hulle wil Jesus koning maak. Ek meen, as ons vanmôre in die diens sê, wie van julle wil hê Jesus moet die koning van julle lewens wees? En jy staan op en sê ek wil hê Jesus moet die koning van my lewe wees, en sê, dis great. Tog is die verhaal nie great. Tog is die hele begeerte van hulle dat hulle 'n koning wil hê nie wonderlik nie. En is dieselfde wat gebeur in die Ou Testament, is dit nie? Hulle wil 'n koning hê. Wat is 'n tipe koning? 'n Aardskoning. Al wat ons wil hê is nie eintlik dat hy die koning moet wees nie. O nee, eintlik dat hy die diensknegt sal wees en ek die koning sal wees. En ek op aarde lewe en hy alles doen wat ek graag wil hê hy moet doen en dan gaan ons lekker hier lewe. Dit is nie lekker. Is dit nie wat die een gedeelte oor die saaier vir ons vertel nie? En wie by op die rotsagtige plekke gesaai is, dit is hy wat die woord hoor en dadelik met blydskap aanneem. Hoor jy die blydskap? Hy moet die koning wees, blydskap. Maar hy het geen wortel in homself nie, hy's net vir 'n tyd en as daar verdrukking en vervolging kom ter wille van die woord, struikel hy dadelik. Hy wil nie vervolging en verdrukking hê nie. Hy wil glad nie hê daar moet enige lyding wees nie. Wat hy wel wil hê, is dat Jesus die koning moet wees en dat Jesus vir hom gee presies wat hy graag wil hê. Dis die saai. Dis die mense wat nou net die brood vermeerder het. Al wat hulle wil hê is, Jesus moet asseblief tog, en wat hulle doen is, hulle wil hom met geweld. Het jy ooit gedink dat jy met geweld vir God koning wil maak?
Dat jy so jou eie begeertes wil bevredig en vervul hê, dat jy sê, ek wil hê dat jy moet doen wat ek wil hê jy moet doen. Val in my plek. Val in diens van my. Ek wil dit nou hê. En jy sien daai 2-jarige kind wat skop met sy bene in die lug. En jy sien dit vandag in die mense se lewens. Here, gee my net wat ek wil hê. Want as jy nie my gee wat ek wil hê nie, dan sal ek jy nie volg nie. En daarom val hulle so weg. Want die oomblik as dit begin swaar gaan, die oomblik as dit moeilik gaan, begin mense met jou spot oor die evangelie, oor die manier hoe jy lewe, wat doen jy dan? Dan sê ek, hierdie ding is bietjie erg. Ek het nie opgeteken vir hierdie ding. Wat ek wel voor opgeteken is, dat Jesus my koning moet wees, en dat hy asseblief nog net my lewe lekker moet maak hier op aarde, en dis al wat ek eintlik wil hê. Meeste mense worry nie eens oor wat gaan gebeur na jy dood is. Ten minste as ek dood gaan, en ek kan daar wees van die Here, sal dit ook great wees, ek hoop ek sien my familie. Dit gaan lekker wees, om almal by mekaar te wees, lekker familie, reunion. Is niks met die evangelie uit te waai. Kan jy dit sien? Niks met die evangelie. Luister wat mense vir jou vertel oor hulle verhoudings met die Here, dan kom jy agter, wat het dit met die evangelie uit te waai? Wat is dit met jou wat in die hemel gaan wees saam met jou familie en almal gaan lekker saam kuier? Wat het dit met die evangelie uit te waai? Jy sien, dis jou godsdiens. Jy het vir jou godsdiens geskep en is vir jou verskriklik lekker, maar dit het niks uit te waai met die woord van God nie. En deur die evangelie het hy oor en oor en oor, want sy disippels het ook hierdie probleem. Sy disippels het ook hierdie probleem, asseblief tog, net nou. Maak nou u koningskap. En as jy nou u koningskap wil hê, sê Jakobus en Johannes en die res van die disippels, dan wil ons aan die regter en die linkerkant sit. Want ons wil hom ook vernaam wees. Die hele ding van sterwe in jouself, jy moet minder word en dat ek meer kan word, sien julle wie ek is? Verstaan julle wie ek is? In Markus 6, net na hierdie gedeelte van die vermeerdering van die brood, voordat hy by die skare uitkom, moes hy eers op 'n stadium die disippels dwing om die boot te klim. Markus 6 vers 45 sê vir ons, en dadelik het hy sy disippels gedwing om in die skei te gaan en vooruit te vaar na die oorkant na Betsaida, onderwyl hy die skare se wegstuur. Die disippels wou ook nie gaan nie. Hierdie is die amazingste tyd. Kom ons maak nou vir Jesus koning, die disippels wil dit ook hê, dan is ons sy voormanne. Het jy al ooit gedink in jou lewe, wat sou gebeur het as Jesus vir hulle gegee het wat hulle graag wou gehad? Jy het ooit dit gedink? Ons gaan nou by jou uitkom, in jou lewe, my lewe. Maar dink by jouself, as Jesus op daai stadium, na die vermeerdering van die brood, hierdie mense wil hê hy moet koning, sê maar hy dadelik vir hulle koning geword. Wat sou gebeur? Daar sou nie 'n kruis gewees het. Wat beteken dit as daar nie 'n kruis is nie? Geen vergifnis van sonde nie, geen ewige lewe nie. Daar's geen opstanding nie. Daar's geen hemelvaart. Daar's geen uitstorting van die Heilige Gees. Wat gebeur in ons lewens as God moet gee wat ons graag wil hê? Het jy al ooit gedink, my liewe broer en suster, wat sou gebeur as God vir jou moes gee wat jy vandag wil hê? Jy sien in Psalm 106 vers 14 en 15 sê hy die volgende oor die hele gedagte, oor die tydperk in die woestyn en hoe hulle ontevrede was. En hoe hulle die hele tyd gekla het by die Here en gesê, Here, ons wil meer hê. Here, ons wil meer hê. Ons wil nie net brood hê nie, Here, gee vir ons vleis. Ons kla waar is die water. Ons moes lieweste gebly het in Egipte, want toe het ons vis gehad en ons het potjiekots gehad en ons al die lekker dinge gehad. Maar hier in die woestyn saam met U is dit nie lekker nie. Wat sê jy vir die een waarmee jy saam wandel elke dag met die wolkkolom en die vuurkolom, as jy vir hom sê, dis beter in Egipte as hier. Dis beter om te hê as om U by my te hê. As ek net kan hê, U hoef nie by my te wees nie, maar ek wil hê.
Want dit is beter as om te hê, as om U te hê. Psalm 106 vers 14 en 15 praat hy, die psalmdigter oor hierdie volk, en hy sê, en hulle het baie begeerig geword in die woestyn en God versoek in die wildernis. Toe het hy hulle gegee wat hulle gevra het, maar in hulle siel 'n maarte gestuur. Wat gaan gebeur in ons lewens as God vir jou gee wat jy so die hele tyd smeek by hom en jy kan nie in vreugde leef voor jy nie dit het nie? Waarna smag jy in jou lewe? Wat is die ding wat maak dat jy in die aande nie tot stilstand kan kom? Jy sien al hierdie goedes in ons lewens. Jy kan by hulle net een ding skrywe. God. Kleinletter God. God, kleinletter God. Al hierdie goedes wat jou wakker hou. Al hierdie goedes waarna jy smag in jou lewe, is eintlik jou God. En wat jy vir die Here sê is, Here, is nie vir my belangrik genoeg. Wat jy gedoen het terwyl jy op aarde was en dat jy bereid was om in die kruis te sterwe, dat jy opgestaan het, dat jy die dood oorwin het, dat jy hemel toe gaan het en beloof het, jy kom net so weer terug. Die uitstorting van die Heilige Gees wat hier by my is, wat in my is, Here, dit is nie genoeg. Is jy ondankbare persoon? Is jy ondankbaar in jou lewe? Is jy iemand wat net nooit vergenoeg kan wees? Of jy sê jy mis alles. Jy mis die mees intense, intieme verhouding met 'n lewende God. Wat vir jou sê, ek is saam met jou. Ek is by jou. As jy nie my liefde verstaan in die kruis nie. As jy nie verstaan dat die Sondagmôre is die graf leeg. Hoe is dat jy nie uit dankbaarheid kan leef? Wat ek vir jou gedoen het? Amen. Kom ons buig ons hoofd. O Here, ons is vol van onsself. Here, is ongelooflik om in hierdie verhaal te ontdek, U wat alleen wil kom. Maar ten spyte van die begeerte, is U gehoorsaam aan die Vader en gee U vir die ondankbare kos. Net soos die Vader elke dag in hierdie wêreld waarin ons nog lewe, elke dag sorg vir ondankbare mense. En o Here Jesus, ons wil nie van daardie ondankbaarheid in ons lewens hê nie. Ons het oorvloed in U. Here, dit maak nie saak hoe vol ons borde kos is op 'n oggend of in 'n middag of 'n aande nie. Ons het genoeg. En Here, as U dit ook wegvat, en ons aanhou U dien, want U is meer werd as enige aardse besitting of begeerte. U is meer werd as my vrou, as my man, as my kinders. U is meer werd as die besigheid waar U my aan aangestel het.
Jy's meer werd as my punte, my prestasies. Here in hierdie oggend wil ons vir u sê, ons is jammer dat jy so baie keer na ons moet luister. En dat daar so min dankbaarheid uit ons monde en uit ons lewens uitkom vir wie jy is. Vergeef ons. Here, ons wil die gebed wat jy geleer het, vanmôre hardop sê, aan die wêreld daar buite, in ons lewens, ons Vader, wat in die hemel is. Laat die naam geheilig. Laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Mag ons ander vergewe soos U ons ook vergewe. Ons bid dit in U naam.